Hoekom jy deel is van 'n gemeenskap van gelowiges, hoekom ons ons kinders laat doop, hoekom ons die nagmaal gebruik, hoekom ons Kersfees vier, hoekom ons glo, hoekom ons bid. Jou hoekom word gebore, nie uit wat jy doen nie, maar vanuit wat in jou leef. En dit wat in jou leef, word gebore uit God, wie die fondament van jou lewe is. En daarom sê Jesus, as die boom sleg is, ruk hom uit en brand hom in die vuur. En dit beteken jy begin van voor. En dis wat die doop ook kom sê. Die doop kom sê dat God is die God wat vir ons sê, hy is die wingerdstok en ons is die lote. Hy is die een wat ons skoon was, wat 'n verbond met ons sluit. Wat vir ons sê, dis nooit te laat vir jou om van vooraf te begin nie. Om in hom geplant te wees, om op hom gevestig te wees. Hy is jou fondament. Om by hom te wees, om toe te laat dat hy jou vorm, sodat jy dan kan doen wat hy doen en vrug dra wat liefde is.